Ons het baie opgekom, ons op die green ons aan te vat en ons almal te ontstel het nie een van ons ordentlik kon chip of Ja, julle dames hou hierdie hele golfbaan op. Hoor, jy's ongeskik. Regtig waar, ek het gesien daar 'n pad ook, daai pad mis en dan weer 'n kortetjie. Dis heeltyd hier daar in die lang gras daarso. Julle dames gaan my baan vir my vandag heeltemal stadig Is jy? maak. Kos Marshall Sakkie van Sail. Ongeskikte ou kos, sakkie, ek gaan jou aangee by die kind. Ja, ek vra net vir julle dames asseblief tog. Hoekom trap jy ons uit? Want julle mors tyd, dames, so gewoonlik as dit dames op 'n golfbaan is, nee, is my hele golfbaan stadig. Daai ouens, ons is op tyd. Daai ouens is net Daar's niemand voor nie, dame, niemand nie. Daar stap hy aan. Jy kan maar kyk waar dames speel, mors hulle tyd. Kyk, daar. Jy's ongeskik. Ek kry skaam vir jou. 'n Sakkie van Sail, ek is die kos marshal hierso. Okay, en van waar is hy? Nee, van Johannesburg? Van watter maatskappy? Nee, van Johannesburg af. Van watter maatskappy Is 'n is hy? privaat kos marshal agentskap, want hulle laat my kom vir groot golf daar. Julle kan vir Is DTL julle van sê, jy kan vir DTL sê hulle gaan my besigheid verloor. Dankie, baie Maar DTB meneer is 'n koöperatiewe golfdag hierso wat vandag hierso is. And I'm one of their biggest clients. You know that. So this they have just Ja, maar jy stem saam, hierdie dames mors jou tyd seker ook op die baan. Ek is doodseker. Nee. Ek het gesien jy het jou kop geskud toe daai een dame mis en weer pad en weer pad. Ek het gesien, want ek meen mense is verstaanbaar. Ongeskik, want jy het ons so ontstel. Ek bewe so. Jy het op hom geskree toe hy moet chip. Toe chip hy weer in die bunker in. Want jy het op hom geskree terwyl hy besig was om te chip. En toe chip hy en toe mis hy sy chip en toe slaat hy in die bunker weer terug in. Maar is hy van die groot koöperatiewe maatskappye? Ja. Nee, maar ek wil nie klagtes hê nie. Ja, maar jy gaan klagtes kry. Nee, ag asseblief tog dame. Ek sal vir hom ietsie koop om te drink na die tyd, regtig waar. Jy is ongeskik. Ja, asseblief tog, speel tog net dit voor ons hierdie manne nat broek gee. Dis bietjie voor die Jy verstaan wat ek bedoel. Man, Sy het nie eers golfetiket nie. So Nou what? tee sy voor die goeters So op. what? Wat het dit met jou te doen? Jy Niks. in my plek vandag dan. Ek sal bly wees as Nee, jy ek regtig speel glad gaan, nie meneer. golf nie. Ek doen net my werk. Exactly. Ek is 'n kos marshal. Ons is hier vir ons fun vandag. Dis nog steeds 'n fun dag. OK. Maar kyk nou, nou wil daai man speel en sy wil ook slaan. Jy verstaan wat ek So bedoel. wat? Wat het dit met jou te doen? Dis sy eie vrou. Sy mag maar voor hom staan. Hulle is nie op ons gat. En as hy baan marshal is, dan moes hulle beter beplanning gedoen het en ons nie op 'n dubbel gat sien. Ons het hom 'n 17 klaar afgeslaan. Maar ek reël glad nie daai goeters nie. Ons het hom 'n 17 klaar afgeslaan, toe moet ons vir twee balle voor hom staan en wag vir 10 of 15 minute. Laat ons net laat daai man speel, dame, laat ons net nie vir hom pla nie, want hy is een van die groot borgers. Baie goeie hou daar, baie goeie hou. Maar kan ek vir julle ietsie wys? Kan ek vir julle my versteekte kamera wys wat daar is? Ons maak 'n movie. Julle is deel van 'n film. Nee. Kyk vir my in daai lens en sê ek is uitgevang in my lewe. Uitgevang. Wat is jou naam? Dis Llewellyn Jenner. Wel, Maar jy het nou amper DTL hulle hele rekening gekos. komplimente van DTL. 100,000 rand 'n maand. Nou maar kyk vir my kamera. Jy is deel van ons show. Sy is nog steeds kwaad.